Hierdie boodskap na u toe gebring deur Skatte in die Hemel. Gaan sluit graag by ons Facebookgroep aan vandag. Vandag se skriflesing kom uit 2 Kronieke 7 vers 14. En my volk oor wie my naam uitgeroep is, toon berou en bid en vra na my wil en draai terug van hulle bose weë af. Sal ek luister uit die hemel en hulle sondes vergewe en hulle land laat herstel. Vandag se boodskap is getiteld 'n belofte en 'n waarskuwing. Koning Salomo het op die jong ouderdom van 12 sy pa as koning opgevolg. Hy het die planne en voorbereidings wat Dawid vir hom nagelaat het, gevolg en begin om die tempel te bou. 20 jaar later was die pragtige tempel sowel as sy paleis voltooi, tot Salomo se bevrediging. Dit is toe dat die Here aan hom verskyn het met die belofte wat ons in ons vers vandag lees. Die belofte was egter verbind aan 'n waarskuwing. Indien Salomo wegdraai van God se voorskrifte en gebooie, sal God Israel wegdryf uit die land wat hy aan hulle gegee het, en die tempel sal weggevee word. Salomo se bewind was die goue era van die koninkryk van Israel, maar in dit self het die kiem van vernietiging gedra. Salomo se baie buitelandse vrouens het 'n negatiewe invloed op sy geloof gehad. Veral in sy ouderdom het Salomo se vrouens hom verlei om ander gode te dien. Toe het hy die Here sy God nie meer met soveel toewyding gedien soos sy pa nie. Salomo se rykdom was ongekend en tog moes sy onderdane baie belasting betaal. Toe sy seun Rehabeam hom opgevolg het, het hy die belastinglas nog groter gemaak. Israel het toe gerebelleer. 10 van die 12 stamme het Rehabeam as koning verwerp. Hulle het Jerobeam, wat afgode aanbid het, as hulle koning verkies. 400 jaar later na die tempel gebou is, het die Babyloniërs Jerusalem binnegeval. Die stad is van al sy rykdom beroof. Baie mense is doodgemaak en ander is as slawe weggevoer. Salomo se tempel is geheel en al verwoes. Hierin is 'n les vir ons almal. Ons kan nie met God speel nie. Indien ons sy beloftes ons eie wil maak, moet ons nie nalat om sy bevele te gehoorsaam nie. Die Heilige Gees sal ons wys hoe om dit te doen. Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, vergewe ons ons baie sondes en gee aan ons 'n gees van gehoorsaamheid. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. As u soortgelyke boodskappe wil ontvang maandag tot Vrydag, sluit aan by ons WhatsApp broadcast groep. Stuur net jou nommer na 072 581 2973.